Jy het nou die roadmap vir die 21 tree reg voor jou. Jy kan sien in jou studiemateriaal al die 21 tree is uitgelê daar, maar jy het nog nie toegang daartoe nie of dis net leeg. Soos wat jy aangaan, sluit die nuwe kursusse oop en kry jy toegang daartoe. Soms is daar toetse, soms is daar oefeninge en wat dalk belangrik is om nou te weet is daar's 5 fases en elke fase het 'n sekere hoeveelheid tree waardeur ons gaan saamwerk. Ek wil nou vir jou deur al 5 fases vat. Dalk is dit net baie belangrik om te weet, vat liewer meer tyd en werk deeglik daardeur as om te probeer om so vinnig as moontlik deur dit te kom. Dis belangrik dat jy toelaat dat hierdie inligting in jou hart insink. Die verse, probeer dit memoriseer, maak alles 'n gebedsaak, want dis hoe jy die beste groei uit hierdie studie uit gaan put. Fase nommer 1. Dis die inleidende fase. Dis waar jy nou is. Jy het klaar die inskrywing gedoen. Dit was tree nommer 1. Tree nommer 2 is die inleiding. Dis hierdie stel video's wat jy nou kyk. Die volgende tree wat jy moet neem is die derde tree en dis kunskap. Kunskap gaan jou 8 studies besig hou. Dis 8 studies wat jy of alleen kan doen of saam met 'n mentor kan doen. Jy kan ons laat weet indien jy belangstel om 'n mentor te hê om dit saam met jou te doen. Weer eens, kunskap is een van ons belangrike grondbeginselstudies wat ons vir jou leer wat dit beteken om werklik 'n kind van God te wees. Ons hanteer belangrike sake soos die sondeval van die mens, bekering, wedergeboorte en wat dit beteken om 'n geesvervulde lewe te leef. Ek wil baie graag hê jy moet baie aandag gee aan elke studie. Elke studie het 'n video wat jy hier gaan doen, wat vir jou net die inleiding gaan gee en vir jou die opsomming gaan gee. Ek sien uit om dit saam met jou te doen. Daarna is ons by tree nommer 4. Tree nommer 4 is Ontdek 101. Nou wanneer ons praat oor Ontdek 101 as lidmaatskap, dan is dit nie noodwendig lidmaatskap by Tygerberg Gesinskerk nie, maar wat dit beteken om deel te wees en 'n lidmaat te wees van die kerk van Jesus. Daarby gaan daar 'n toewydingsvorm wees wat jy moet invul. Jy moet hierdie stappe afhandel voordat jy kan aangaan na fase 2 toe.